Welkom terug, Rotnieuws. Ons vervolg dan met opdrag 5.14, waar ons naar die rekeningkundige vergelijking gaan kijken. Onthou dat die bankrekening ongunstig is elke lieve keer. Dit betekent jouw bank is oortrokke, dis 'n las. So elke keer as ons met bank werk, gaan ons niet bij bates werk nie, maar wel bij lasten. Ek maak vir myself sommer sulke groot notas, want ek is eerste geneig om dit te vergeet. Kom ons gaan aan met transaksie op die 11de. Verkry handelsware op krediet van hierdie mense. 'N handelskorting van 10% is toegestaan en is reeds afgetrek. Graad 10, onthou nou, handelskorting het ons al in graad 9 met julle gedoen. Jy teken nie die korting aan nie, jy wys dit nie. Goed, so ons verkry hierdie handelsware, korting is lyk my reeds afgetrek, so ons gaan net voort met daardie bedrag. Laat ek net gaan mooi dink, ons werk nou met 'n faktuur, want dit is op skuld gedoen, hè. Onthou, ons gaan die oorspronklike faktuur gaan ons hou. Ons is die kliënt in hierdie geval. Die besigheid by wie ons koop hou die afskrif. So, net weer die geskryf, rekening gedebiteer, rekening gekrediteer. So, ons werk nou, my krediteer is die krediet. En wat koop ons nou weer? Handelsvoorraad. Onthou ons die krediteer se naam hier neerskryf. Jou bates word meer, ek het meer produkte, 4400, maar ek het ook 'n groter verantwoordelikheid, plus 4400. Reg, op die 12de. Verkoop handelsware aan so en so. Ek wonder of wil hulle hê ons moet dink dat hierdie ouetjie 'n debiteur is. Hoekom kry ek so 'n gevoel? Dit is jammer, want ek probeer nou gou kyk of is hier nog 'n enigstens 'n aanduiding in vorige transaksies dat hierdie ou 'n debiteur is. Nee, maar julle, ek voel rarig hierdie is aan 'n debiteur. Anders sou dit gesê het reik ek kwitansie uit, en anders sou dit gesê het kontantverkope. Ek besef dit is 'n bietjie vaag, ons sal duideliker wees in 'n toets as dit. Maar kom ons doen hom asseblief so, dat ons op die 12de aan 'n debiteer verkoop. So dit gaan wees debiteere, verkope, koste van verkope, handelsvoorraad, basiese graad 9 werk, en hierdie keer het ons 'n duplikaat faktuur, want ons verkoop nou. So die oorspronklike faktuur is nou by hierdie persoon, M. Rabin. Die debiteer skuld my meer, maar ek weet nie met hoeveel nie, ons sal dit gaan moet uitwerk, en ons verkope is meer, en die voorraad is weg, so by die bates gaan jy 'n vermindering hê, en die wins is ook weg, want koste van verkope is 'n uitgawe. So goed, so hulle het vir ons die kosprys gegee, ons moet die verkoopsprys uitwerk, winspersentasie is 50%. So ons gaan sê 2322 maal met 150 op 100 en dit gee vir ons 3483. Wat dan jou verkope mee lig, nê? Goed. Die 13de. Skuld 2400 aan hierdie mense. Vereffen hierdie rekening per cheque. 'N korting van 5% moet afgedraai word. So, hierdie bedrag wat hier gegee word as die skuld, dit is jou 100%. Dit is die volle bedrag en dan gaan ons 5% korting kry. Nou ouens, hierdie korting moet ons aandui. Dit is anders as handelskorting. Handelskorting wys ons nie. Hierdie korting moet ons wel gaan wys. So ons vereffen dit, ons gaan met 'n cheque betaal. Ons gaan bankrekening, laat ek nou ja, ons gaan ons bankrekening verminder, oor tog ons nou onthou dat bank is 'n las, nê. Ons betaal 'n krediteer en dan gaan ons by die krediteer ook dan korting ontvang. Skuld 2400 en die korting is 5%. Okay.
As die korting gedeelte 5% is, dan gaan jy net 95% van dit betaal. Maak het sin. So, wat is die totale bedrag? 2400 maal met 5 op 100. So die korting is 120. Inkomste 120, skuld om minder 120. Nou die 95. 2400 maal 95 op 100. So my krediteur skuld ek nou minder 2280 en ek betaal, maar onthou nou my bank is 'n las, so my bankrekening gaan meer oortrokke 2280. Moenie vergeet om die krediteur se naam hier te skryf nie. Goed, die volgende enetjie. Die 14de. Leen R3000 teen 'n rentekoers van dit en dit. 'n Cheque word vir die opbrengs van die lening ontvang en is in die bank gedeponeer. So ons werk hierso met 'n lening. Ek net gou ietsie loer. Goed, kom ons kyk nou mooi. Ek voel hierdie is 'n bietjie verwarrend. Dit sê jy leen geld. 'n Cheque word vir die opbrengs van die lening. Daai maak nie vir my so lekker sin nie. 'n Opbrengs van 'n lening. Ek weet nie, 'n lening kan niks vir jou ten goede meebring nie. Maar hulle bedoel nou maar net jy leen die geld en jy ontvang dan nou die R3000 in jou bankrekening. So vir daai eerste keer is dit lekker want jy kry nou die lening se geld. So ons gaan hierso werk met 'n kwitansie en ek gaan my bankrekening gebruik en ek het 'n lening, onthou om hom te dubbelpunt en die bank se naam te skryf. Ons gaan nie nou daar werk nie, want dit is nie 'n krediteur nie. Ek het nou meer geld geleen. Hoeveel is hierdie lening? 3000. En hoor nou hierdie, jou bankrekening is mos nou oortrokke, nê? So jou bankrekening is nou hier met 'n saldoetjie. Dan nou ons is in 'n las. En toe die bank nou vir jou die geld inbetaal, dan word hierdie erge saldo bietjie kleiner, sien. So nou is jy minder oortrokke want jy daai geld nou in jou bankrekening in. Maar jy's op 'n catch 22 situasie hierso, want jy het nou nog steeds die geld geleen. So ja, jy's minder oortrokke, maar jy het nou nog steeds skuld net by 'n ander plek. OK, so jou laste word meer en minder. Die volgende enetjie is die 15de. Kom ons kyk. Gedurende 'n uitverkoping word handelsware, die oorspronklike kosprys is dit, met 40% van die verkoopprys afgemerk en vir kontant verkoop. Die oorspronklike winsopslag op hierdie goedere was 50%. Goed, graad 10, hierdie is 'n vreemde inskrywingkie, baie oulik vir eksamen en vraestelle doeleindes. Trap hom nou baie mooi deur saam met my. Nou, ons sien hier dat die kosprys van hierdie produk was 4140, reg, ek kan nie dink sonder om te skryf nie. So, ek gaan nou al mors ek baie spasie, 4140 was dan nou die kosprys. So kom ons begin by die begin. Wat is dan nou die verkoopprys hiervan? Hulle sê die oorspronklike winsopslag was 50%. 4140 maal 150 gedeel deur 100. So die oorspronklike verkoopprys. So as dit nou nie hierdie ding was dat hierdie goed op 'n uitverkoping verkoop is nie, dan het jy hier gewerk met bank en verkope, koste van verkope, handelsvoorraad en jy die 6001 hierbo gebruik vir die verkoopprys en vir die kosprys gaan jy die 4140 gebruik. Ons gaan dit in elk geval gebruik, die 4140. Kom ons doen dit sommer nou. Bates gaan weg, 4140 en dis 'n uitgawe, koste van verkope is 'n uitgawe, 4140. Daai bly vas. Wat is die storie hier? Die hele ding gaan daaromtrent dat iets is verkoop met 40% van die verkoopprys afgemerk en vir kontant verkoop.
So nou moet ons kijken, wat zou die verkoopprijs gewees het? Want die persoon hoe 40%, ons markt het af met 40%. Nou jullie weet nou, als ons het met 40% gaan afgee, dan gaan ons eigenlijk net 60% van die oorspronkelijke prijs krijgen. So ek gaan sê 6210, mag met 60 op 100, en ons gaan kry 3726, en kan jy sien, dat die kostprijs van hierdie product dan hoër is, as wat ons nou gaan kry. Hierdie is nou een stinker van een vraag. Maar goed, ek seker jy verstaan. Verkope is eienaarsbelang, plus 3726, kan jy sien, jy maak een verlies op hierdie goed. En onthou nou, ons verkoop dit vir kontant, maar ons bankrekening is oortrokke. Die feit dat jy geld inkry, veroorsaak dat jy minder oortrokke is. Goed, kom ons vat nummer 16. Wacht, ek dalk net klom op. Hierdie gaan seker KRR of een duplikaat kwitansie wees. Die 16de. Bankkoste, soos per die bankstaat ontvang, R250. Bankkoste is op die bankstaat. Bankkoste is een uitgave, dit gaan uit ons bank uit, op as bank is oortrokke. Dit is een uitgave, so dit is een winseterkie van hoeveel? R250. Dit maak jou meer oortrokke, ouwens. Jy is al in die rooi. Onthou laste wat in die plus is, nie goed nie. So jy is al in die rooi, nou betaal, nou vat die bank nog van jou geld, so jy gaan net meer oortrokke wees na hierdie uitstap. Die 17de se transaksie. Ontvang rente op die vaste deposito. Kyk na nummer 2. So, nummer 2 sê, ons het R5000 belê teen 8%. Ek wil net gou kyk, o, dit sê daarom vir 2 maande. Kom, ons skryf hierso. So ons gaan sê 5000, 2 van die 12 maande, 8%. Kom ons kyk wat kry ons. Asseblief nie my charge oor my sakrekenaar nie. 6, 6, ja, ek gaan hom op 6, 7 werk. Goed, hierdie is rente wat ons kry. Ons gaan ons bankrekening debiteer. Rente op vaste deposito gaan ons mee werk. Ek glo hierdie gaan net direct in jou bankrekening inbetaal word. Ek sou hou van bankstaat, maar ons kan ook met 'n kwitansie werk. Rente is 'n inkomste meer met 6-7. Onthou bank is oortrokke, so nou is jy bietjie minder oortrokke, want daar kom geldjies in. Die 18de. Herstel die kleinkas voorskot deur 'n cheque van 513 te wissel. So ons gaan geld by die bank vat en dit in die kleinkas sit. Dit gaan met 'n cheque wees. My kleinkas gaan meer word met 513 en ek gaan meer oortrokke wees ongelukkig met 513, want jy gebruik nou nog van daardie geld. Die 19de. Ryk 'n cheque vir R500 uit as 'n gedeeltelike betaling van die lening. So jy betaal nou jou lening af. Kom ons kyk. Bank en lening. Lening is 'n las. Jy sien hier groot saldo wat hier vir jou sit en loer? Jy gaan hom nou afbetaal. So lening word gedebiteer en bank word gekrediteer. Onthou, bank is nou 'n las. So kan jy sien, as jy gaan betaal, word jy probleem al hoe groter, maar daarom word jou lening nou kleiner. So wees die debiet, die lening, onthou die bank se naam, en bank, dit sê ons doen dit met 'n cheque, so ons gaan werk met cheque teenblad, my lening word kleiner, yay, 500, maar nou is ek meer oortrokke, 500. Goed, nog steeds in die moeilikheid. Die 20ste, ryk 'n cheque uit aan 'n krediteur ter volle vereffening van die rekening van dit en ons kry 2,5% korting. Nou ouwens,
kom ons kyk eers met watse rekeninge gaan ons werk. Ons trek hulle sommer hier. Ons reik 'n cheque uit. So ons werk met bank. Ons reik dit uit aan die krediteur en ons gaan nou lekker korting kry. 2,5%, 'n volle 2,5%. OK, onthou op as banke se las, krediteur is 'n las, korting is 'n inkomste. Kom ons werk gou eers daai korting uit. Jy kry 2% af, 2,5%, skus. En dit beteken die betaling gaan 97,5% van die oorspronklike bedrag wees. Wat is ons totale rekening? 440. So, soek op het, nê? 440 maal met wat ek soek, die korting 2,5 gedeel deur daai is die 100. So die korting, ek kry R11. Ek moet ook hier ietsie inskryf, nê? Korting ontvang R11. En dit gaan dan by jou krediteur wees. En die ander stukkie gaan ons betaal. R11 en dan skuld ek my krediteur R11 minder en dan 440 maal met 97,5 op 100 gee vir ons dan 'n 429. So hier gaan ek nou minder 429 hê. Onthou bank is oortrokke, so jou oortrokke rekening word nou weer groter want jy betaal uit hom uit. Nommer 21 en nommer 22 gaan ek oorslaan vir nou. Hou die memorandum dop as jy daai tweetjies net se antwoordjies wil loer.